ăsta și obi chistă, harac. Mara, e vei să-i da. Ai vei să-i da. Maar dit is ons setup hier vandag. Twee baie klein bergstokkies. Kan nie met die 12 of die 10 hier so kom hengel nie, anders te gooi reg oor die dam. Ewen met hierdie klein stokkies kan nie oor die dam gooi. So ja. Maar ja, daar is nou 'n bietjie gelos nou daar, so ek sal weer wys wat gebeur verder vorentoe as iets gebeur. Right, ons eerste rand gekry. Wat nou nie hier nie, maar kom ons kyk wat is aan. Dis baie. Voel of hy ietsie anders? Skip. Ja. So waar, daar's ietsie aan. Voel of sy weet nie, sal maar sien. As ons hom uit het. Jo, sy kirper. Skip hom mooi, sy sien. Yes, kijk hier die mooie kirper. Jo. Kijk net daar, mense. Kijk net daar die mooie kirper. Jo. Ja. Kijk net daar. Kijk daar die mooie blauwe kirper. Jo. Gevat op een mieliepit. Hy chop chop millipit en fire and ice floaty wat ek gesê het nou. Gaan net gou hierdie, yes, mooi mooi hoek set in die mondjie. Oef, is baie baie nog. Oepsie. Okay. Okay. En daar sê, dis die resultaat van daai eerste gooi. Wat sê mense? Ons is nou weer dieselfde kombinasie gegooi. Paint en chop chop met 'n chop chop pit en 'n fire and ice floaty. Alright, so kom ons gooi hom in. En dan kyk ons wat maak hy. Sê. Jy kos styf staan daai polisman. Kyk haar hardloop hy. Kyk haar. So is nou nie. Ratjie het ons bietjie styf gestel. Maar ja, kom ons kyk wat is dit. Kaartiese. Op baie boilie met pineapple boilie met daai self pop-up van Mainline Bait. Ons eerste mooi vat vir die dag. En kerels, kyk hoe lekker buig hierdie klein stokkie. Kyk net daar. Dis my. Ja. Stupid.
Ek koop is een van die fris billerai 7 kg plus. Soos ek gehoor het, hier is 15 kg in die dam. So, kom ons hoop, ek trek hom miskien vandag. Oeh, kyk net daar, mense. Jo. Jo, jo, jo. Oeh. Kyk net daar. Oeh. Dit is 'n bil van 'n vis van 'n karp. Jo. Hy is maklik oor die 7 kg. Yes. Wag, pas oor hom nader, né? Oh. Jo, jo, jo. Kyk net hierdie mooi vis, julle. Wat 'n voorreg dit is om my by hierdie dam hierdie mooi karps te kan hengel. Oh. En daar sit hy. Kyk net daar, kerels. Kyk net daar. Kom ons kry gou daai landing mat. Sit gou daai kerel neer. Ons moet hom mooi net uit. Sy mooi sal sien. Oef. Vol lewe. So, mooi sal sien. Oef, het hom nou uitgespoeg. Dit is wat ek gebruik het. Hy pineappel. Pineappel boilie. Maar hy sel pop-up van mainline. Van mainline bait. Mooi in die onderste lip gevang. En kyk net hierso. Kyk net hierdie prachtige vis. Kyk net hierso. Kyk net hierdie prachtige vis. Oef. Oef. Dit is nog baie kwaad. Baie kwaad. Vol lewe. As, as, as. Kyk, kom ek wys gou vir julle. Kyk net daar. Wat 'n voorreg om by die wild vis te vang. So julle kan gerustig draai kom maak by hierdie klein dammetjie. En glo vir my, julle sal dieselfde resultate kry as wat ek gekry het nou net. Maar ja, like ons channel, Freshwater Turks. As julle like wat julle sien, like en subscribe en dan bring ons julle nog baie meer van hierdie kerels. So kom ons weeg om gou en dan kyk ons wat wat trek hy op die skaal. Ons hy mense, ons hy karp wat ons nou net gevang het. Kan nie sien wat weeg hy nou nie. Wat trek op die skaal, mama? Is nog besig. 9.1. Wat? 9.1. Hy gaan, hy loop nog. Kijk, gelok. Daar is hy 9.065. Yes, 9 kilo's mense. 9 kg in die klein dammetjie. Soos wat ek vir julle gesê het. Wat ek gehoor het van, is 15 kg in hierdie dam. Plus 12, 13, 14, 15 kilo's wat ek gehoor het. Daar kan julle sien, daar is die resultaat van die gooi. En op die klein stokkie, klein gerei wat ons gebruik hierso. En wat 'n voorreg is dit nie om hierdie vis te kan hengel nie. So, ons hou vir julle op hoogte as die volgende ene byt. Hey mense, soos ons altyd ook ons altyd hoor in die video's, viskeer is van kardinaal belang. So, daar is hy. Kom ons laat hierdie kerel weer swem. Dankie dat jy gebyt het, ou grootte. Waardeer dit. Oef. En daar gaan hy. Prachtige vis. Prachtige vis. Dankie De Wild. Jy het my dag so ver gemaak. So kom ons oor die lyne maar weer in en draai weer. Daar verdwyn hy. Sjap julle.
Sê mense, ons tweede run op hy, Boilie en Pop-up. Voel nou nie wees as die selle groot as wat ons gehad nie, maar kyk net hoe lekker by hierdie klein stokkie. Lekker, watch out. Daar is lekker. Om het so klein, sulke klein gerein he, sulke lekker groot vis te kan vang. Maar het voel wees as een lekker groote. Voel soos een lekker groote, so nou sien. Nou sien het sy kop opsteek abo. Dit het nie baie lang gevat nie. Ek dink so 5, so 10 minute dink ek, wat hy gevat het om te byt. So nou sien as hy opkom. Ons hoop is nog as groter ene as die vorige ene. Jo! O, is mooi. Kyk net daar. Jo, baie sterk. Wacht, dan zet ik zijn kop draai. Skip om die André. Ik ga nu kijken die andere kant. Oké, okay, ik zal een skip. Kijk, wij zo. Oh, mensen, wat een voorraad. Ik vind het niet om bij die klein dammetje naar hierdie type vis te kan hengel nie. En dit nou ook nogal op specie gerei. Yes! Sjo! Daar is hy. Sit hom al op die landing mat. Hy voel bietjie groter. Help net gou hier. Skies, skies. Kom, ek wees gaan vir julle. Jo, jo. Kwaad, baie kwaad. Baie kwaad, baie kwaad. Ah, sy. Kom, wees julle gauw so mooi waar die hoek mooi geset het. Kyk hier al. Mooi in die onderste lip. Perfecte hoek set. Kyk hier al. Dus kan ook sien dat hy ook al een paar keer gevang was. Kyk al hy. Merk hier in die lip, so hy was ook al een paar keer gevang. So kom ons al net hier ook mooi uit. Om nie seer maak nie. Ah sy, hoek is mooi uit. Ah sy, hoek is mooi uit. Weer op hy selle gerei wat ek gesê het. Hy pineappel. En goede, en dit. Kyk net al mense. Is baie kwaad. Jo, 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 he's kwaad, he's baie kwaad, jo, ok, sorry, yes, ok, so net bietjie kans gee dat hy bietjie afkoel, jo, ek gaan bietjie water skep hier af, soos wat ons gesê het, fish care is baie belangrik, maar mense, kyk het hierdie ding sy propeller, kyk hier al, kyk al, prachtig, vol skip, kom in kalp, kom ek wees julle gauw, is nog baie kwaad, is nog baie baie kwaad, ok, kom, kom kerel, kom kerel, ah sy, en daar is hy, die resultaat van ons vangste nou. So,
I see. Seven point six kilogram car. What is that? We must have got more truck. Why don't we have another one? Thanks to the boat. Hierdie de wild bederf ons vandag baie nice met hierdie mooi groot visse. Thanks ou grootte. Jo. Nog baie vol hier. En daar gaat sy. Dis gooi weer ene. En daar gaan daai stokkie uiteindelik 5 minute gelê. Okay. Okay, wat? Ik hoop dat je gehaald, hè? Okay, breng hem. Oh, Peter! Starig. Starig. Okay, dit is dit. Starig, droog. Ajo, stokspunt op. Niet starig. Ik wil lekker bij rijst stokje mensen. Staren. Is dat wel spannend hoor. Kom, breng hem. Hou jou vast ook recht op. Ja, wie pak in die. Trek om bykie. Starig nie. Kijk, hy loop bykie, wacht, laat hy loop. Kijk, hy loop, is een groote. Is een groote? Nie rol nie. Daar is jou groote, daar is jou groote wat vir die gewaag het. Kom, ek gaan jou nie helpie. Jy kan hom bring. Hy los hom. Jy lekker by rijstokkie. Rol en dan trek jy. Sak jy stok en rol, rol. Okay. Kijk, tel op. Tel om bykie op, staar. Okay, en waarom lijkt jy? Kijk, sak weer jy stok en rol jy. Kijk, tel op. Ek voel die saai. Waar is die vis? Wacht vir hom. Wacht vir hom. Okay, dit is een vet, hè. My eerste keer vetter. Jy sê dit. Starig. Hey. Tel hem op. Ah, sy. Ah, kijk. Ek moet die beweeg. Bring hem. Oh, mama, hy is hier. Bring hem. Nee, bring hem mee. Voel hem. Hy is dikke. Ah, hy beweeg. Kijk, trek so'n bietjie. Kijk jy, sissy. Nou, maar, ja. Kijk, rol. Rol soos het jy jou punt sak. Dit trek om nou bietjie staar. Anders gaan jy hom uit sy mond uit trek, nie? As jy net kijk, het sy nie die lijn haak nie. Gaan die kant toe. Ander kan die stok. Ja, hy is ander kant die stok. Ja, hy gaan hierdie kant uitkom. Kijk. Hy is hier voor. Kom ons kyk hoe hy kyk. Kyk, tel jou punt op. Dat ons kan sien hoe hy kyk. Tel op jou punt. Ek kan nog nie die pis sien nie. Rol. Sak jou stok. Oké, tel op je stok. Stupid duck vis. Is dat right?
Die druk is gestel. Hy maak reis en moet jy altyd rol nie. Rol nou. Omdat hy loop, dan moet jy nie rol nie. Dan gaan jy hom kan uittrek. Yes, wat jy gat het. Wat jy gat het weer. Okay. Oh, hierdie dik is so dik. Wat jy gaan nie? Hy is so dik. Ma, help jy rol? Het is so dik. Dik. Yes, dit is een grote hoor. Joe. Sy net ons. Oké. Okay. Yes, kijk al. Kijk al, mooi kaart. Kijk, okay, gaan bietjie achter te sissie. Moet nie die lijn vat nie. Nee, ek probeer. Die stok. Tel die stok op. Die stok op daar, so ek op een wijs sê. Stok. Gaan achter toe. Ah, oh, verloor sy hom. Dit was een mooie. Ja, dit was een. Oh, wat sy? Daar die bolie nou weer gehardloop. Net so voor oppak tyd. So kom ons kyk wat is dit. Kijk het hoe buig die stokkie. Stek like van hierdie dam. Hier so by De Wild. Hierdie visse is hard van die beklei. Kijk hoe stamp hy. Hoe stamp is hy kop. Ja, dis lekker. Klein gery wat baie lekker. Sy hou die net stil. Voel nie wees so groot is soos nou nie, maar een vis is een vis. Soos hulle sê, sy ryk soos een vis. En hy lyk soos een vis, maar kom ons kyk gauw, dit is baie naby. Kom ons kyk goed al. Nou voel hy soos 'n grootte. Jo, lekker. Jo, het lyk soos 'n speelkarp. Jo, het lyk baie mooi. Baie mooi speelkarp. Jo, my stamp uit kop hoor. Jo, stamp uit kop hoor. Geef die dan net. Nee. Vol skip. Kom, wie kan dit doen? Jo, nie een vassel ombring. Ja, we gaan net hier af. Yes!
Ah, sy. Lekker. Nou, ek gaan daai vis hou. Ah, sy. Ah, oh, op, oppak tyd. En goede. Is nou vir julle wys hoe lyk hy. Mama, ek het as jy daai vis Jo, kyk hoeveel keer is hierdie ou kerel al gevang. As jy mooi kan sien, kyk daar. Kyk daar wat hy onlangs gevang was. So. So 'n paar keer gevang hierdie kerel. En goeie. Daar ook so. Maar jo, die visse is lewendig hoor. Weer hy kombinasie van dit so ver nog heel dag wat ek gebruik het en ja is nou nie weer grootste in die dam nie maar ja yes is lewendig is baie lewendig vol lewe is ook hoe mense landing mat onder het vis nie seer kry as hy uit jou hande uit gly nie. En voete. Oh, maak hom 'n bietjie nat. Ons sien. Yes. Verdomde ding hoor nie. Saam werk nie. Yes. Hy wil nie saam werk nie. Kom ons draai maar van die kant af. Miskien werk hy saam. En daar is hy. Die resultaat. Pragtige volskip. Karp. Volskip. Daar is hy. Dankie kerel. So. Ja, kom ons gaan sit hom terug. Maar wag, sissie wil eers 'n foto hê saam met hom. So. Kom op, maak hom aan die droog. Sissie klim daar agter die kamera in. Tel hom op, mooi mooi. Tel hom mooi staar op. Ja, ja, net so. Sekiet hom. Mooi visie, nee? Gee hom een swinkie. Gee hom een swinkie, nee. Ach, gee hom een swinkie. En sê dankie vir die visie. Nee. Ek gaan nie. Kus sit hom mooi terug, starig. Daar is hy visie. Sit hom mooi terug. Dis Karel. Ja. Waardeer dit. Dat jy ons lyne getrek het. Dank. En daarmee sluit ons af op hierdie wonderlike dag hierso by De Wild. Dankie dat julle saam met ons ingeskakel het en onthou om daai like button te gooi en te subscribe en goeie en dan bring ons net vir julle nog meer van hierdie wonderlike video's. My naam is Adrian van Freshwater Turks. Baie dankie, tot volgende keer.